Ek het so 6 jaar terug, amper 6 jaar terug, het ek ingetrek en as 'n ou kyk na wat gebeur in 'n gewone dorp, jy sien amper nooit jou bure nie en almal het heininge tussenin. En toe ek hier intrek, dis oop. Daar's nie heininge om nie. Die mense is gemaklik om aan jou deur te kom klop. Ek is so 16 jaar deel van die gemeenskap van Heilstroom. Ek woon nou so 'n bietjie meer as 'n maand in Heilstroom, of hier in Kokanje liewer. Kokanje is nie net 'n mooi plek nie, ons is lief vir die Bosveld, ek en my vrou. So dit was vir ons lekker om hier in Kokanje te bly waar jy die wilde diere sien, waar jy baie plante groei het. Pragtige plek, vriendelike mense, en omdat ek die plek ken, was dit soveel makliker. Daar is altyd vriende, daar's altyd plek om heen te gaan, daar's altyd geleenthede. Hier is oor die 30 clubs. En dit is ook hoekom mense baie goed ouer word in Kokanje. Want jy gaan sit nie net op die stoep nie. So of dit akademies is waarna jy belangstel en of dit sport is waarna jy belangstel. Daar's naaldwerkklub, tennisbaan, hier is jukskei, ons het rolbal. So jy het die beste van alles. Jy hoef nie eers ver te gaan om hierdie dinge te doen nie. Dit is regtig, ons het ons eie kafeetjie, ontbyt, jy kan koek en tee en die nodige goed daar kry. So die clubs is wyd verspreid. En dan iets wat ek dink baie mense dalk nie weet nie. Ek dink Kokanje is die beste waarde vir geld oudwordplek in Suid-Afrika. Vir 5500 kry mens 5 etes in die eetsaal. Die gras word gesny, die rande word gesny, al die instandhouding word gratis gedoen. Dan is daar ook 'n skoonmaker wat eenmaal 'n week inkom. Die vensters word elke 6 weke gewas en indien 'n persoon by die punt kom waar jy tuisversorging nodig het, dan kry jy dit gratis. En dit maak Kokanje die beste waarde vir geldplek om te bly, oud te word en uiteindelik jou lewe af te sluit. Daar's 'n groot gevoel van omgee en liefde vir mekaar. Dis regtig 'n klein dorpie op sy eie.